Vir my, ek kry hierdie mooi boodskap in my hart. Die Here sê vandag vir my, jy ken die storie in die Bybel van Sadrag, Mesach en Abednego wat in die vuur gegooi is omdat hulle nie wil buig vir die koning se standbeeld nie. En ek kry hierdie ding op my hart. Die Here sê vandag, weet jy, daar is soveel goed in die wêreld wat die wêreld ons druk om te doen wat ons nie wil doen nie, of goed wat die vyand gebruik om ons mislei, en ons sit ook self in vuur. En dit raak moeilik, en weet wat, al wat ons net binne ons het, is om sê: Vader, ons sal nie opgee in die Here. Ons weet U sal ons nooit verlos nie. Never leave us or forsake us. En die Here sê, weet wat, so Sadrag, Mesach, Abednego in die vuur gegooi was omdat hulle die regte ding gedoen het en gesê het, ek sal nie buig vir enigiets anders nie. Ek sal net my Vader eer gee. Wil ek vir vandag sê, weet wat, al sit jy in jou vuur, al sit jy in hierdie omstandighede, of dit 'n kanker is of 'n siekte is, enigiets, maak nie saak wat nie, sal God jou ontmoet in daai vuur. En weet wat, jy sal aan die ander kant uitkom sonder 'n stinkie rook op jou. Dit sal soos niks.